Goeienaand my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydag aand en baie dankie vir die voorreg wat ek het om hierdie week amptelik saam met julle te kan afsluit met 'n gebed. Ek weet vir party mense gaan die werk nog aan en vir ander mense is hulle bevoorreg om te kan rus en ons prys die Here daarvoor. En ons prys God ook om vir elke een krag te gee wat nog moet werk. Kom ek bid vir ons. Here, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus vanaand. Liewe Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Baie, baie dankie. Liewe Here, vir soveel mense wat voorbeelde is van hardwerkendes. Liewe Here, ek bid dat daar vir hulle ook 'n geleentheid gegee sal word om te kan rus, Here, om te kan verfris en te kan herlaai. Here, maar baie dankie dat U vir ons deur hierdie dag gedra het. Dankie vir alles wat ons kon doen en vir alles wat ons kon uitrig, Here. Baie dankie. Vader, ek bid vir vanaand en ook die aande wat voor lê hierdie naweek. Vir die boetie en sussie van my wat kan gaan rus en kan slaap, bid ek vir 'n soete nagrus. Ek bid dat hulle goeie rus sal ontvang en liewe Here, mag hulle uitrus. En ek bid vir kalmte en rustigheid oor elke boetie en sussie, in hulle harte, in hulle gedagtes, in hulle gemoed, sodat hulle drome, liewe Here, ook vol rustigheid sal wees en blydskap in Jesus Christus naam. Vader, my gebed is ook dat U asseblief enige iets wat my boetie en sussie se slaap wil steur, liewe Here, dit ongedaan sal maak, dat dit geen effek sal hê nie. Liewe Here, vir die wat werk deur die aande, bid ek, Here, dat hulle asseblief versterk sal wees. Ek bid dat hulle krag en wysheid sal hê om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë, om hulle beste te kan doen en gee, asseblief, Here. En dankie vir die voorbeeld wat hulle stel om vir hulle families en gesinne te kan sorg, ten spyte van tyd wat hulle nie altyd het om saam met hulle te spandeer nie. Liewe Here, ek bid ook dan vir die naweek, vir die wat moet werk oor die naweek, bid ek ook dat U hulle sal versterk en liewe Here, dat hulle ook krag en wysheid sal hê om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë. Liewe Here, en vir die wat kan rus deur die naweek, bid ek dat hulle verfris en versterk sal word deur die naweek, goeie rus sal inkry. Liewe Here, ek bid in Jesus naam dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week in Jesus naam. Vader, vir Sondag se dienste bid ek dat U elke byeenkoms sal seën. Liewe Here, mag elke kerk gevul wees, Here, met die Heilige Gees. Mag die Heilige Gees oor elke een sweef. Ek bid in Jesus naam dat die prediker 'n woord sal bring uit Jesus se hart, 'n woord wat sal harte aanraak en lewens verander. Ek bid vir die aanbiddingsspanne, Here, dat die klanke wat van hulle hande en hulle monde afkom, 'n soete geur in die koninkryk sal loslaat. Liewe Vader, ek bid ook vir die wat in en om die kerk 'n diensplig het. Ek wil dankie sê vir hulle bereidwilligheid, Here, om diensbaar in die koninkryk te wees. Vader, ek bid vir seën oor hulle. Ek bid vir U hand oor hulle. Vader, waar daar vanaand kerkaktiwiteite is, liewe Here, of selgroepe en jeuggroepe wat bymekaar kom, bid ek, liewe Here, dat U teenwoordigheid elke een sal omring. Ek bid dat U die middelpunt sal wees en liewe Here, dat elke een met iets sal kan uitstap uit vanaand se verrigtinge in Jesus naam. Here, beskerm asseblief elke boetie en sussie deur hierdie aande en ook so deur die naweek, en ek bid, liewe Here, dat die kosbare bloed oor elke diens uitgestort sal word Sondag. In die kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sussie, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Mag julle naweek ook goed wees. Kyk mooi na julleself. Tot Maandag toe. Totsiens julle.